Jare gelede kom iemand naar my toe en hy sê vir my dat hy ry nou 'n Tazen karretjie. En ek wonder toe nou wat se 4x4 voertuig is 'n Tazen karretjie. En ek vra toe vir hom, nou wat is 'n Tazen karretjie? En hy sê toe vir my, dis 'n Mazda 323. Engels free to free. En ja, almal van ons het al iewers met Tazen te doen gehad. Het sy deur 'n strookiesprent of 'n film. En dis nou die man wat so van een boom kan swaai of kan swing na ander boom toe. In hierdie Tazen stories is daar natuurlik 'n baie diep geestelike les waar hy van een boom af beweeg na die ander boom. En hierdie les is hy moet laat los om die nuwe te gryp. En net so in ons lewe moet ons die bekende somtyds laat los en tot sien sê om die nuwe in die lewe te gryp. Maar vanaf ons hier gelos het van die ouwe, is daar 'n tyd van onsekerheid wanneer ons hier deur die lug sweef en ons weet nie wat gaan gebeur nie. En moontlik is jy vandag op 'n plek van onsekerheid. Jy het die bekende gelos en jy strek jou uit na wat voorlê, na die nuwe toe. Maar in hierdie proses is jy in 'n oomblik van onsekerheid. En dit worstel by jou en jy lê nagte en rondrol oor hierdie onsekerheid. Het ek die regte ding gedoen? Maar die liefde van God, en dis waarmee ek jou wil bemoedig vandag, is altyd daar as 'n vangnet. Jy gaan dit maak. En net soos Jakob in die Ou Testament, toe hy met die man van God geworstel het, en die man van God gesê, ek sal jou eers seën as jy my laat los. Wanneer jy los en laat gaan, is daar 'n sekere seën en 'n guns op jou lewe. Ek wil jou vandag aanmoedig. Miskien is jy in daai oomblik van onsekerheid. Wat gaan gebeur? Die bekende het jy agtergelaat. Jou sekuriteit het jy agtergelaat. En nou lê die toekoms voor. Laat ek vir jou sê, as jy in geloof bly in God se woord en dit wat hy jou beloof het, sal jy dit maak en die beste lê nog voor vir jou. Die Here seën vir jou. Amen.